Vandag is die uitdaging om jou rigting, jou planne, jou kompas in die hand van God te sit. Want wanneer jy dit doen, aktiveer jy jou geloof in die een wat die dinge sien wat nie sigbaar is nie. Die een wat 'n pad maak waar daar geen pad is nie. Jy het die vermoë vandag. Wanneer jy dit glo vandag en wanneer jy vertrou vandag dat die Here is jou bron en jou sterkte, die Here is jou deurbraak, dan is jou hart vas. Hy staan vas. Op hierdie oomblik hoef jy nie angstig rond te kyk nie, want die Here is die een wat op hierdie oomblik kom en vir jou sê, ek is by jou. Wanneer jy dit doen, hoef jy nie meer bekommerd te wees nie. Weet jy, jou pad word dan met rigting, met doel, met doelgerigtheid uitgeplavei, want dit is wat God vandag vir jou doen. Ja, dit mag dalk voel asof jy nie weet watter kant toe nie. Het mag dalk vir jou voel asof jy ontsettend uitdagings het wat jy in die gesig moet staar in hierdie dag. Het voel vir jou dalk of jou wêreld uitmekaar uitval. Maar weet dit, jou kompas, jou hand is in die hand wat rigting gee. Psalm 37 vers 5 sê, laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Dis God se woord vir jou. Hierdie pad, sê vir die Here, Here, ek weet nie, maar ek gee dit nou vir u. Sê dit sag, sê dit met geloof, sê dit met vertroue. Sê vandag vir die Here, Here, hier is my pad. En met vertroue weet jy dat die Here sal 'n pad maak. Die Here sal dit vir jou tot uitvoering bring. Hy is die God wat die deurbraak gee. Jy stap vandag vorentoe omdat jy weet die pad is veilig, want Jesus is daar. Jesus gee vir jou krag. Jy leef uit vertroue uit, nie uit vrees uit meer nie. Jy staan sterk omdat jy jou toekoms in die getroue hande van die Here is. Mag jy vandag dit glo. Mag jy vandag sy hand vat. Mag jy vandag ervaar soos hierdie golwe in hierdie oomblik na ons toe aankom. Mag jy vandag weet dat die Here bring seën op seën en oorwinning op oorwinning vir jou in Jesus se naam. Amen en God bless.